Goeiedag broers en susters, baie welkom by vandag se erediens. Vandag is Hemelvaart, so dit is 'n spesiale dag. En ek hoop tot dusver het jy 'n geseënde Hemelvaart gehad. Kom ons bid saam en kom ons vra vir ons Koning Jesus om vandag vir ons te lei in hierdie spesiale geleentheid in. Here Jesus, ons wil U vandag loof as die een wat sy verlossingswerk op aarde voltooi het, as die een wat ons 'n nuwe skepping kom maak het, en as die een wat bewys, hy is werklik meester van die hele skepping. Ons vra dat U deur U Gees, wie se uitstorting ons ook oor 'n paar dae vier, nou met ons praat, vir ons hierdie bekende storie weer lees. Amen. Ons lees vandag Handelinge 1 en ons lees vers 1 tot vers 11 en dis alles op bladsy 138 in die Nuwe Testament. Die eerste berig, die hooflees, het ek geskryf oor alles wat Jesus begin doen en waaroor hy onderrig gegee het, tot die dag dat hy opgeneem is, nadat hy die Heilige Gees opdragte gegee het aan die apostels wat hy uitgekies het. Aan hulle het hy na sy lyding deur talle tekens getoon dat hy leef, toe hy oor 'n tydperk van 40 dae aan hulle verskyn en met hulle oor die sake van die koninkryk van God gepraat het. Terwyl hy met hulle saam geëet het, het hy hulle beveel, moenie uit Jerusalem weggaan nie, maar bly wag op die Vader se belofte wat julle van my gehoor het. Want Johannes het wel met water gedoop, maar oor nie baie dae nie sal julle met die Heilige Gees gedoop word. Toe hulle by mekaar was, het hulle hom gevra, Here, gaan U in hierdie tyd die koninkryk van Israel weer oprig? Maar hy het hulle geantwoord, dit is nie vir julle om die tye en spesifieke geleenthede te ken wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle moet my getuies wees in Jerusalem, in die hele Judea en Samaria en tot aan die einde van die aarde. Toe hy dit gesê het, is hy opgeneem, terwyl hulle toekyk, en 'n wolk het hom uit hulle gesigsveld weggeneem. Terwyl hulle soos hy weggaan, stip na die hemel bly kyk, staan daar met eens 2 mans in wit klere by hulle en vra, Galileërs, waarom staan en staar julle na die hemel? Hierdie Jesus, wat van julle na die hemel weggeneem is, sal net so terugkom soos wat julle hom na die hemel sien weggaan het. Ons lees nie tot sover, mag die Here elkeen seën wat die woord hoor en ook daaraan gehoor gee. Hemelvaart val altyd op 'n donderdag, want dit is 40 dae na Paasfees wat altyd op 'n Sondag is. Dis nog nie naweek nie. Dis eintlik 'n snaakse plek in die week vir 'n fees met 'n snaakse posisie. Almal weet waaroor gaan Pinkster en almal weet waaroor gaan Paasfees. Maar Hemelvaart lê ongemaklik tussen hierdie twee. Dit lyk nie asof die apostels weet wat Hemelvaart beteken nie. Jesus spel vir hulle die toekoms uit, maar hulle verstaan na alles nog nie te veel nie. Saam is Lukas en Handelinge meer as 'n kwart van die Nuwe Testament. Dis hoekom dit 2 volumes is. Lukas en Handelinge is deur dieselfde ou aan dieselfde groep mense geskryf. Dit was 'n gehoor met 'n taamlike nie-Joodse persentasie. Dis geskryf aan 'n persoon in die aanhef wat waarskynlik nie regtig bestaan het nie, Theophilus. Dit beteken letterlik iemand wat vir God lief is. Dit is met ander woorde geskryf aan enigiemand wat die evangelie van Jesus wil hoor, enigiemand wat lief is vir God. Kenners in die gebied van Nuwe Testament praat dikwels van Lukas Handelinge. Een ding. Lukas is deel 1, Handelinge is deel 2. Vir die Lukas evangelis is Hemelvaart besonder belangrik. Dis die storie wat hy gebruik om deel 1 en deel 2 aan mekaar te verbind. Lukas se laaste hoofstuk bevat 'n bondige weergawe van Jesus se hemelvaart en Handelinge se eerste hoofstuk bevat 'n effens meer uitgebreide hemelvaart storie. As ek moes skryf van Josef en Maria tot by Paulus, waar sou my tweede boek begin? Ek neig om te dink dat
Goeie Vrydag en Paasfees die hoogtepunte van die evangelie is. Dalk sou Pinkster ook miskien 'n goeie plek wees om te begin by die geskiedenis van die kerk. Maar dis nie wat Lukas en Handelinge doen nie. Lukas strek en hy strek en hy strek, en dis hierdie lang, wonderbaarlike storie, en dan kom dit tot 'n rus by Hemelvaart. Handelinge vertel van talle karakters en ongelooflike gebeure, maar dit spring weg by Hemelvaart. Hemelvaart word met ander woorde die skenier van die 2 volumes van Lukas, die evangelis se storie. Die opstanding is die kersie op die koek van Jesus se bediening. Na al sy lyding, na sy menslike aard, wys Jesus met die opstanding meer en meer van sy goddelike aard. Hemelvaart kan ons dan sê is die kersie bo op die kersie. Dis die punt waar al Jesus se lyding en beproewing finaal verby is en hy verheerlik word. Tussen opstanding en hemelvaart is daai die ongemak. Jesus verskyn aan die disippels, maar dan verdwyn hy weer. Niemand weet waarheen nie. Met die hemelvaart sien die disippels, maar Jesus is nou weg, en sy werk op aarde is nou kant en klaar. Hulle soek hom nie meer nie, want hulle het daardie sekerheid dat hy weg is. Maar hulle treur ook nie meer oor hom soos wat ons sou dink nie, want hy beloof vir hulle 'n toekoms. En wat is daardie toekoms? Hulle het geen idee nie. Hulle dink nog aan 'n besondere vertoon van hardkoppigheid. Jesus gaan paleis toe. Nou word Israel weer opgerig. Nee, ouens. Die Here is besig met iets veel meer as dit. So wat moes hulle doen? Jesus sê vir hulle. Of hulle dit gehoor het, is dalk 'n ander saak. In elk geval, dis daarom nie te lank voordat hulle gedwing word om by te kom nie. In hoofstuk 2 word die Gees uitgestort en kry die apostels rigting. Maar wat is dit wat Jesus vir hulle sê in die kort gedeelte wat ons lees? Jesus gee vir hulle 6 stappe vir die pad vorentoe. Bly in Jerusalem, wag op die Vader se belofte, julle sal met die Heilige Gees gedoop word, los eers die koninkryk van Israel, julle sal krag ontvang deur die Heilige Gees, en laastens, julle sal my getuies wees hier, daar en daarkant. Die eerste 4 sou ons kon vereenvoudig tot wag net eers 'n bietjie, maar nie lank nie. Die laaste 2 sou ons kon saamvat as die werk van die Heilige Gees. As ons nou Jesus se 6 stellings wil opsom in een sin, dan sou ons kon sê, wag eers en volg dan die Heilige Gees. So 20 jaar gelede was strategiese beplanning baie groot in die hoofstroom kerkverbande. Die Methodiste, Presbyteriane, Lutherane, selfs die NG Kerk het strategies beplan. Dit was ons kos. Dis wat ons wil hê, en dis wat ons gaan doen om dit reg te kry. Ons het nie kleuters in die diens nie, so ons gaan inkleerprentjies kry. Ons kort geld, so kom ons hou 'n tweede of 'n derde bazaar. Die gemeente raak te groot, mense ken mekaar nie, kom ons kry naambordjies. Ek het niks teen die goed wat ek nou genoem het nie. Ek gee net voorbeelde, net 'n vrywaringkie daarso. Met die tyd het al hoe meer mense egter begin agterkom dat daar nie meer gewag word op God nie. Ons bring ons eie agenda, ons weet wat ons wil hê moet gebeur, dan maak ons eie besluite en ons vra soos 'n sousie amper vir die Here om dit te seën. Op geen punt word dan na die Heilige Gees geluister nie. Dis mos nie kerk nie, dis mos besigheid. En die ware kerk was nog nooit 'n besigheid nie. Intussen, by die gemeentes waar daar regte verandering gekom het, regte vernuwing, was daar kanse gevat. Iemand het die gedagte gehad om hierdie of daardie bediening te begin, en toe klim die gemeente in. Die gemeente is relevant in die gemeenskap en doen iets op 'n kreatiewe manier. En skielik kom daar energie los en die betrokkenheid tel op. Want die kerk in Hebreë moes dalk weer leer om na die Gees te luister. Ons moes weer leer om saam Bybel te lees, daaroor te praat, daaroor te bid en dan te deel. Wag 'n bietjie op die Heilige Gees en dan volg jy. Dis nog net sulke goeie raad vandag as 2000 jaar gelede. Met Hemelvaart vier ons hoe Jesus se koningskap ook volkome is. Hy word vereer deur in die wolke weggeneem te word.
Die disippels kyk op, totdat hulle nekke styf raak. Maar dan is daar ook 'n volgende beweging. Een waarna Jesus eintlik verwys het. Daar staan 2 mans in wit met eens by hulle. Miskien het hulle dadelik gematerialiseer, miskien was die disippels net te besig om op te kyk om hulle raak te sien. Dit word nie eksplisiet so gestel nie. Maar ons assosieer mense in wit gewoonlik met engele. En dan vra die 2 vir hulle, hoekom staan hulle so stip en opkyk na die hemele? Jesus kom ons weer terug eendag. Sondag het ons gesels oor die geweldige verlies van die disipellewe sonder Jesus, en hulle het vir 3 jaar alles rondom Jesus gedoen en beplan en nou vertrek Jesus. Maar hierdie is nie 'n hartseer oomblik nie. Hierdie is en bly 'n oorwinning. Daar trek Jesus in die wolke in en dis net te wonderlik. Maar hulle kan nie vir altyd by die wolke bly nie. Een of ander tyd moet hulle om hulle begin rondkyk. En dis waar die engele inkom. Binnekort gaan hulle en hulle boodskap, die apostels nou, wêreldwyd ingaan. Nou, naby watter stad is die disippels wanneer Jesus in die hemel opgeneem word? Net 'n bietjie verder lees ons, hulle was by die Olyfberg, naby Jerusalem. En wie kan onthou in watter provinsie was Jerusalem onder die Romeinse Ryk? Dit was nie Galilea nie, dit was in Judea. Ons weet die Samaritane het in watter Romeinse provinsie gewoon? Hulle was in Samaria, net noord van Judea. Vir jare en jare het die kerk gedink, sending is net iets wat daar ver gebeur. Ons stuur iemand na 'n eiland toe, wat nog nooit van ander tale gehoor het nie, maar dis nie hoe die evangelie oorspronklik versprei het nie. Deur getuies te wees daar waar hulle was, het die kerk van Jesus gegroei. Dit het begin in Jerusalem, toe na die omliggende streek, Judea, en toe Samaria toe. Omdat daar Christelike baanbrekers was daar Jode en Samaritane wat vriende geword het, familie in Christus. En dit was waarskynlik waar die eerste kulturele oorgang van die evangelie was. Op die ou end was daar hele vaste lande wat Lukas nie van geweet het nie, wat Jesus ontvang. Nou ek haal my hoed af vir sendelinge wat in lande gaan woon wat nog armer is as ons. Hulle doen ongelooflike werk. Maar jy hoef nie in Indië te gaan woon om 'n getuie vir Jesus te wees nie. Lewe met liefde waar jy is. Wys vir mense iets van Jesus in die manier hoe jy hulle behandel. Om 'n goeie mens te wees is ook 'n soort sendingwerk. In Lukas se tyd het die Romeine nie geweet hoe ver Suid-Afrika strek nie. Ons is die uithoeke van die aarde. Jesus se koninkryk is reeds hier ook. Die grense van die koninkryk is oop vir enige iemand. Wag net 'n bietjie en gaan dan daar waar die Gees jou lei. Geseënde hemelvaart. Amen. Ons koning Jesus, ons is vandag bly dat ons U kan volg en dat U vir ons die weg tot saligheid gebaan het en dat ons ook 'n verantwoordelikheid by U gekry het om U getuies te wees, nie noodwendig daar ver nie, miskien, maar ook hier waar ons is. Here, ons vra dit U ons sal help om nie net op met die wolke in te kyk nie, maar ook in die strate in te kyk, in die winkel, in die erf langs aan ons, in ons gemeenskap, en dat U ons sal lei. Help ons om te wag op U Gees, help ons om oop te wees vir wat U Gees vir ons wil wys, en help ons ook om te gaan dan, wanneer ons daardie leiding ontvang het. Baie dankie dat ons U kan vier as ons wonderbaarlike koning, en ons loof U as meester van die ganse skepping. Amen.